Baie welkom weer eens by Gemeente Sonder Grense. Jy is ingeskakel op ons YouTube kanaal. Ons is besig met daardie reeks van ons gaan voort met hom. Die tema is immuniteit. En vandag gaan ons vers 1 tot 13 hanteer. Vandag is 'n dag van geheime. Ek wil vir julle vandag sommer 'n hele klomp van my geheime vertel. Ek weet nie of julle sal belangstel om dit te hoor. Miskien moet ek liewerster iets vir julle vertel wat julle reeds weet. Ek weet, jy wil die geheime hoor. Jy wil nie goed hoor wat jy nou al reeds weet nie. Dis boring. Nou maar oké. Die eerste geheim wat ek vir jou gaan vertel, is dat my vrou enige geheim uit my sal kan uitkry. Dis baie moeilik om vir haar 'n geheim te hou. Ek het dit al probeer. Met haar verjaardag wat nader kom, het ek dit weer hierdie week probeer. Toe sy een middag by die huis kom, toe sê sy vir my, met haar verjaardag wat nou besig is om bietjie nader te kom, het ek dit weer hierdie week probeer. Toe sy een middag by die huis kom, toe sê ek vir haar, ek het vir jou 'n verrassing, maar jy gaan moet wag tot jou verjaardag. Toe ek nou boonop ook vir haar sê, dat haar geskenk iewester in die huis weggesteek is, waar sy dit nooit sal kry nie, was ons dogtertjie ook baie gewillig om saam met haar die hele huis te deursoek. Geheime het 'n manier om 'n mens se nuuskierigheid te aktiveer. Geen wonder daar's 'n spreekwoord wat sê, van nuuskierigheid is die tronk vol en die kerk leeg nie. 'n Mens se nuuskierigheid kan jou in die moeilikheid laat beland. Maar geheime en verborgenhede kan ook help om jou boeke te verkoop. Vertel net vir iemand dat in hierdie boek gaan ek 'n geheim bekend maak wat jou lewe gaan verander. Dan verkoop daai boek sommer baie makliker. Jy moet iets skryf wat niemand anders nog ooit geskryf het nie. Iets nuuts. Net so vir interessantheid, vra ek toe nou vir Gemini, daai AI ding op die internet, vir 'n lys van Christelike boeke waarin die woord secret in die titel voorkom. Hy gee toe vir my 'n lys van 5 boeke. Ek weet egter, daar moet baie meer wees. Ek gaan kyk toe net so vir interessantheid op ons een boekrakkie in die eetkamer. Dis net 2 sulke rakkies vol boeke. En jy sal nie glo nie. Op daai 2 rakkies kry ek sowaar 3 boeke met die woord secret of geheim in die titel. Ek is seker jy het al agtergekom dat sekere skrywers wat oor die eindtye skryf, baie lief is om nuwe openbarings bekend te maak. Vir jou goed te vertel oor wat in die toekoms gaan gebeur, wat jy nie geweet het nie. Profeseë van dinge wat in die toekoms gaan gebeur, en van dinge wat nou eers ontdek is. Dit trek mense se aandag, want ons almal wil weet wat môre gaan gebeur. Mense raadpleeg waarsêers en spiritiste en sogenaamde profetiese bedienings om geheime dinge uit te vind. En in plaas daarvan om hulle nader aan God te bring, het dit net mooi die teenoorgestelde effek. In die kerk is ons al dikwels in die verlede met hierdie profetiese bedieninge gekonfronteer, waar sekere mense met die profetiese gawe vir jou vertel wat in jou toekoms voorlê. Daar's 'n spesifieke Afrikaanse kerk hier in Rodepoort, wat presies dit doen. Hulle het gereeld een of ander profeet wat kom praat en vroue wat mense bymekaar kry om vir hulle te profeteer oor wat vir hulle voorlê. Ons moes ook al besluit of ons hierdie dinge in ons gemeente gaan toelaat. Net nou die dag, toe ons by die haarkapper was daar 'n vrou, wie se werk dit is, om mense se fortuin te vertel. En daarvan af is sy toe na huis toe, waar sy vir 'n paartjie 'n reading gaan gee. Daar's baie prominente, wêreldbekende kerke, wat mense oplei in profeteskole, en selfs tarotkaarte gebruik. En so word mense vasgevang in praktyke wat helder en duidelik in die Bybel verbied word. Hoeveel sogenaamde profete het nie al geheimenisse oor wat in die toekoms gaan gebeur bekend gemaak, en dan gebeur dit glad nie. Skaamteloos
verander hulle dan hulle interpretasie van wat hulle self gesê het, terwyl duisende mense daardeur mislei is. Terwyl hulle, groot geld gemaak het met die verkoop van hulle boeke. Ek kan vir julle 'n lys van name gee van sulke mense. Maar wat sal dit help as 'n mens gedryf word deur jou eie nuuskierigheid? Mense hou aan om hierdie valsheid te ondersteun en na te volg. Is jy een van daardie mense wat meegevoer word deur geheime wat oopgesluit word, deur Bybelkodes wat ontsyfer word, deur mense wat spesiale openbarings van God ontvang het? Is jy een van die duisende mense wat val vir nuwe openbarings en profetiese uitsprake wat die toekoms vir jou sal oopsluit? Wel, dan moet ek seker my stem ook byvoeg by al hierdie populêre profete van vandag en vir julle 'n geheimenis bekend maak. Iets vertel oor die engele wat julle nie geweet het nie. Iets wat eintlik oop en bloot in die Bybel staan, maar wat jy nog nooit verstaan het nie. In die teksgedeelte wat ons vandag gaan behandel, word 'n geheimenis bekend gemaak. Om die waarheid te sê, dit is al 2000 jaar gelede bekend gemaak en is eintlik nie veronderstel om nog steeds 'n geheimenis te wees nie. Maar daar's 'n ander geheim, wat ook in hierdie gedeelte bekend gemaak word. Maar niemand weet daarvan nie. Maar vandag gaan ek dit aan jou bekend maak. Vandag gaan jou oë daarvoor oopgaan, en as jy dit ten volle begryp, sal dit jou lewe onherroepelik verander. Is jy reg daarvoor? Kom ons lees dan hierdie gedeelte, en ons lees dit baie aandagtig deur, vers 1 tot 13. Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus, vir julle wat heidene is. As julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid, die geheimenis, nie? Soos ek tevore kortliks geskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan. Wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, naamlik dat die heidene mede-erfgename is, en medelede van die liggaam en mededeelgenote aan sy belofte in Christus, deur die evangelie waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die gawe van die genade van God wat aan my gegee is, ooreenkomstig die werking van sy krag. Aan my, die geringste van al die heiliges, is hierdie genade gegee, om onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig, en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeue af verborge was in God, wat alles geskape het deur Jesus Christus, sodat nou, deur die gemeente aan die owerhede en die magte in die hemele, die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak word, volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus, onse Here, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom. Daarom bid ek, dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge, terwille van julle nie. Dit is julle eer. Is daar iets niets in hierdie gedeelte wat jy nie geweet het nie? Kom ons kyk wat leer ons. Eerstens, ons leer, Paulus is 'n gevangene. Hy is in die tronk omdat hy die evangelie aan heidene verkondig het. Dit is dus terwille van die heidene dat hy in die tronk is. Hy sê 3 maal dat hy genade ontvang het. Die genade wat hy ontvang het, was om die evangelie aan die heidene te verkondig. Hierdie verkondiging behels die bekendmaking van 'n geheimenis of verborgenheid. Dit wat verborge was, het hy en die ander apostels en profete kom bekend maak. En die geheimenis was dat die heidene ook gered kan word. Hy beskryf die redding op 3 maniere. Mede-erfgename, medelede van die liggaam en hulle deel in die belofte, naamlik die Messias. Hierdie genade en opdrag wat hy deur 'n openbaring ontvang het, verhef hom nie tot 'n hoër vlak as ander nie, en daarom noem hy homself nog steeds in nederigheid die geringste van almal.
God het van ewigheid af bepaal dat hierdie geheimenis bekend gemaak sal word. Selfs die hemelwesens was nie bewus van hierdie verborgenheid nie. Maar deur Paulus en die ander apostels en profete word dit nou bekend gemaak. Nie net aan die mense nie, maar aan alle lewende wesens, ook in die hemel. Hoekom? Dit word bekend gemaak sodat almal God se onnaspeurlike wysheid kan sien. Vers 10 sê dit word deur die gemeente bekend gemaak. Die gevolg hiervan is dat ons nou vrymoedigheid het en toegang het tot God deur die geloof. Die doel van al hierdie inligting is ook om die heidene te bemoedig, wat dalk skuldig mag voel omdat Paulus vanweë hulle in die tronk sit. Hulle mag dalk self skaam wees dat hy in die tronk sit terwyl hulle met hom assosieer. En daarom sê hy dat hulle nie moedeloos moet wees nie, nie skaam moet wees nie, maar trots moet wees. Dis hulle eer. So kom ons hoor. Wat het jy geleer wat jy nie van tevore gehoor het nie? Ek dink die meeste van ons as gelowiges, as kerklidmate, wat groot geword het in die kerk, ken al hierdie goed. Maar ek maak aan julle bekend die geheime formule vir sukses vanuit hierdie gedeelte. En ek noem dit die G7 formule. As julle wil weet hoe om hierdie formule toe te pas vir ongekende sukses in jou persoonlike lewe, in jou beroepslewe en in jou bediening, lees gerus die inligting op my website en teken in om die materiaal te ontvang. Vir 'n skrale R3.999 kan jou lewe onherroepelik verbeter om die suksesvolle jy wat toegesluit is in 'n gevangenis te bevry, sodat jy met kreatiwiteit die sukses kan bereik wat jy verdien. Moenie uitstel nie, neem vandag nog die besluit. Dit is beslis die belangrikste besluit van jou lewe. Ontdek die geheim wat die waarheid wat nog die heeltyd openbloot voor jou lê, te kan ontsluit. Met hierdie vaardighede sal jy in staat wees om jou innerlike potensiaal te ontgin. Ons maak dit vir jou maklik. Betaal in 8 maklike paemente van net R599. Lees gerus verder hoe God hierdie waarhede aan my openbaar het, sodat jy daarby kan baat. Duisende mense wat hierdie formule gevolg het, pluk reeds die vrugte van hulle volle potensiaal. Jy kan ook een van hulle wees. Neem die besluit vandag en stap met nuwe trots uit die gevangenis van jou ou lewe. Wat dink jy hiervan? Weet jy hoeveel mense val vir advertensies soos hierdie? Mense, dis 'n scam. Dis 'n misbruik van God se woord. Dis 'n manipulasie en 'n uitbuiting van onkundige mense. Die enigste geheimenis wat bekend gemaak word in hierdie gedeelte, is dat die heidene ook gered kan word. Maar dit is al so lank terug bekend gemaak, dat ons almal dit reeds weet. Meeste van ons is immers heidene, nie Jode wat gered is, wat deel gekry het aan die erfenis, wat deel geword het van die liggaam, God se kerk. En ons deel reeds in sy belofte. Ja, Jesus het vir ons gesterf en opgestaan en alles wat hy beloof het, is onsin. Dit was 'n geheim, maar dit is nie meer 'n geheim nie. Maar daar is tog iets wat ons dalk nog nie raak gesien het nie. Vir sommige mag dit dalk 'n geheim wees. En dit is hierdie geheim wat ek vandag aan jou bekend wil maak. Dit is 'n geheim oor die engele. En hier is dit. Het jy geweet, die engele het 'n universiteit? Engele is ook gretig om te leer. Praat ek nonsens? Kom ek lees dit vir julle, in 1 Petrus 1 vers 12. Aan hulle is geopenbaar, dat wat hulle geprofeteer het, nie vir hulle self bedoel was nie, maar vir julle. En nou het die wat die evangelie aan julle verkondig het, dit aan julle bekend gemaak, deur die Heilige Gees, wat van die hemel af gestuur is. Dit is dinge waarin selfs engele begeerig is om insig te kry. Jy sien, die engele het 'n begeerte om meer te leer oor dit wat God vir ons as mense gedoen het.
want wat hy gedoen het, is 'n openbaring van wie hy is. Sy karakter word geopenbaar deur dit wat hy doen. En die engele wil meer van God se karakter leer. Efesiërs 3 vers 10 sê, maar nou het God die ryke verskeidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim. Die 2020 vertaling stel dit ook mooi. Gevolglik kan die ryklik geskakeerde wysheid van God nou deur die kerk aan die owerhede en die magte in die hemel bekend gemaak word. Die owerhede en die magte in die hemel. Wie sou dit wees? Dit is die hemelwesens. Maar watter hemelwesens? Sommige reken, dit is net die engele in die hemel. Ander mense reken weer, dit is die gevalle engele. En dan is daar nog 'n groep mense wat van mening is, dat dit al twee groepe insluit. In die hemel is letterlik in die hemelsfere, en nie spesifiek net die hemel waar God woon nie. Volgens 1 Petrus 2 is dit beslis duidelik dat dit die heilige engele van God is, wat meer wil leer. Maar dit kan tog ook die gevalle engele insluit. Die motief vir hulle belangstelling sal egter duidelik anders wees. Hulle sal wel weet, omdat hulle bose motiewe het. God se heilige engele leer egter ook, en hulle wil meer weet oor God se karakter. Maar waar is die engele se universiteit? Hierdie geheim word aan ons geopenbaar in vers 10. Gevolglik kan die ryklik geskakeerde wysheid van God nou deur die kerk aan die owerhede en die magte in die hemel bekend gemaak word. Ja, jy sien, ons dink die kerk is net daar vir ons as gelowiges. Maar God se doel met die kerk strek selfs nog verder as wat ons gedink het. Ons as gelowiges gaan eendag oor die engele regeer. Maar vandag is ons reeds die engele se dosente. Hulle leer by ons, die kerk, van God se ryklik geskakeerde wysheid. Dis nou as ons werklik behoorlik doen wat die kerk behoort te doen. Ons leer nie die engele deur vir hulle te preek nie. Ons leer die engele deur ons optrede as die liggaam van Christus. In die manier waarop ons die kerk is, leer hulle meer van wie God is. Wat 'n fenominale openbaring. Het jy ooit gedink dat die engele iets van jou sou kon leer? Dink mooi daaraan. Die manier waarop jy kerk is, leer die engele meer van God se ryklik geskakeerde wysheid. Wat 'n verantwoordelikheid het jy nie? Die eerste vraag waarmee hierdie waarheid jou konfronteer is jy deel van God se kerk? Ons as mense kan die engele iets leer, maar jy sal hulle niks kan leer voordat jy nie deel van die liggaam van Christus is nie. Om 'n engele-dosent te wees, moet jy hemelse burgerskap hê. Jy moet 'n lid wees van die huisgesin van God. En jy moet 'n lewende steen wees wat ingemessel is in God se gebou, sy tempel, sy universiteit vir die engele. 'n Tweede vraag is jy aktief werksaam in God se kerk? Want sien, geen dosent sit net ledig rond en dink hy leer iemand iets nie. Dosente werk hard en berei voor en daag op en evalueer. Nie net hulle eie studente nie, maar ook hulle eie werk. As dosente nie hard werk nie, dan dra hulle 'n boodskap oor aan hulle studente, en daardie boodskap is nie 'n goeie een nie. Dosente en onderwysers wat hulle werk met passie uitvoer, leer nie net hulle studente 'n klomp feite nie, hulle vorm hulle lewens. Dis nie jou teaching of jou preaching wat die engele leer nie, maar die passie waarmee jy jou werk in die kerk doen. Die engele leer wie God is, omdat hy deur sy gees in jou woon en met sy gawes deur jou werk.
Is jy 'n goeie dosent? Dis die vraag wat jy vandag vir jouself moet beantwoord. Kan die engele God se wysheid deur jou sien? Die engele leer wie God is deur God se skepping, maar hulle leer ook wie God is deur die skepping van sy kerk. Die manier waarop hy die kerk gevestig het, was vir hulle 'n nuwe openbaring. Hulle het ook nie geweet dat Jesus se sterwe uiteindelik Jode en nie-Jode in een mensheid, naamlik die kerk, sou kom saamvoeg het nie. Ek meen, reg deur die eeue was die Jode God se uitverkore volk en was hulle verhef bo al die ander nasies. Hulle was nooit op dieselfde vlak met heidene nie. Selfs nie eens die heidene wat die Joodse geloof aangeneem het nie. Daar was altyd 'n skeiding. En skielik kom God. En hy doen iets nuuts deur Jode en heidene op dieselfde manier en op dieselfde gelyke vlak in te voeg in sy tempel. Wat 'n verrassing was dit nie? Weereens leer die engele en ons iets nuuts van God se liefde, van sy regverdigheid, sy genade, sy barmhartigheid en die rykdom van sy wysheid. Hoe gaan hierdie nuwe skepping van God funksioneer? Dit was seker wat die engele gewonder het. Kom ons kyk hoe gaan dit prakties lyk. En hulle kyk. Ja, hulle hou ons dop en hulle leer. Dis wat God wou bereik. Laat hierdie wete ons motiveer om die beste moontlike dosente vir God se engele te wees. Amen.